Goeiedag, ek hoop het gaan baie goed met jou. Amper sê ek vir jou nog steeds geseënde Kersfees. En ja, ek kan, want ek vier nog steeds in my hart die opgewondenheid oor die koms van die Messias na hierdie wêreld toe, Christus die Here. Ek is nog steeds so opgewonde en bly en ek lewe vanuit hierdie woorde wat die engel kom sê het. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. 'n Verlosser wat na hierdie wêreld toe gekom het. Hoe wonderlik is dit nie? Die mate waarin Kersfees, die Christendom, die geloofsgroep mense van hierdie wêreld wat in Jesus glo, kan saambind in 'n tyd soos hierdie. Hoe baie van 'n hele klomp leerstellighede en gewoontes wat ons het, baie keer ook sou kon wegval rondom die verwondering van die feit van 'n kind wat in Bethlehem gebore is, wat die koning van die wêreld is, die verlosser, die Messias. Ek lees in 'n geloofsbelijdenis van Wilhelm Jordaan hierdie volgende woorde, en dit is vir my soos 'n tipe van 'n vertrekwoord vir vandag. Ek glo in hierdie seun, die timmerman van Nasaret wat gekom het en kom om ons te ken, elkeen na sy naam, in die fynheid en grofheid van sy grein en in die jaringe van sy pyn. Amen. Genade vir jou in vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here en ook van die Heilige Gees. Ek het 'n gedeelte wat ek vandag graag met jou wil deel, en dit kry jy in Kolossense 1 van vers 9 tot vers 14. Nou ek wil graag die gedeelte saam met jou lees, maar dan saam daarmee sommer vir jou 'n verhaal vertel. 'n Verhaal wat, en miskien wil ek daarmee begin, 'n verhaal wat ek kan nie dink hoeveel keer in my lewe ek dit vertel het nie. Iets van die wonder van die koms van Jesus Christus. En ek is so bang dat 'n mens baie keer iets van die wonder, van die verlossing wat hy gebring het, dat ons iets van dit gedurende die jaar en gedurende die lewe kan verloor. Want ons moet dit nooit verloor nie. Daar was die verhaal wat vertel word van hierdie mense wat daar in Amerika gebly het. In hierdie tyd van die jaar, van Kerstyd, in daardie gedeelte van Amerika waar hulle gebly het, dan sneeu dit. En nou het dit gewoonlik gebeur dat die vrou en die kinders so op ou Kersaand het hulle kerk toe gegaan. Maar die man het glad nie geglo in Jesus Christus nie. Hy het nie geglo dat God sy seun na hierdie wêreld toe gestuur het nie. Dit is iets gewees wat vir hom sommer net iets was wat nie moontlik sou kon wees nie. 'n tipe van 'n fairy tale. En wat hy dan sou gedoen het was om ou Kersaand, terwyl die res van die gesin kerk toe gegaan het, dat hy maar gekyk het na die kalkoen wat besig was om gaar te word vir hulle almal. En so het dit weer 1 jaar gebeur, dat terwyl almal kerk toe gewees het, hy steeds daar by die huis gesit het. En hy was besig gewees om na die kalkoen te kyk en seker te maak, die kalkoen is gaar. En buite het dit gesneeu. In die volgende oomblik, toe was daar die klopgeluide gewees, wat teen die venster gekom het. En hy het gewonder, nou wie klop so teen die venster? En hy het uitgegaan, deur oopgemaak, uitgegaan buite toe, en toe het hy gesien, daar in die sneeu nog, dat dit 'n klomp voëls was, wat verdwaal het. En skielik daar in die nag, in die sneeu, was hy so bekommerd gewees oor hierdie voëls wat verdwaal het. En hy het net besef, dat hierdie voëls wat verdwaal het, dat hierdie voëls uiteindelik maar net gewoon daar in die sneeunag gaan doodgaan. Hy het besluit, maar hy moes iets vir hulle doen. Wat sou hy kon doen, het hy gewonder. Ja, daar
op sy plaas was daar hierdie groot skuur gewees, hierdie baan wat hy gehad het. En hy besluit, maar sy manier om hulle te help kon wees, dat hy die deur van hierdie skuur sou kon oopmaak, en probeer om hulle ook in te lok daar na binne toe. En dit is wat hy inderdaad ook gedoen het, is hy het hierdie deur oopgemaak. En daar in die nag het hy rondgehardloop en het hy probeer om die voëls daar binne in die skuur te kry. Maar dit was vir hom redelik onmoontlik geweest. En hy het naderhand gedink, maar kom ek kon gooi 'n klomp kos in. Dalk maak dit vir hulle interessant en sou hulle kom, sou dit hulle lok, sodat hulle na binne toe kon kom. Maar dat hulle net gered kan word. Maar dit het ook nie gewerk nie. En daar in die sneeuwnag het hy een ding verstaan. Die enigste manier wat hy eintlik sou kon gebruik, die enigste manier wat eintlik sou kon werk, is as hy self ook 'n voël sou kon word. En hy voor hulle kon invlieg en hulle kon inlei, dan sou daar vir hulle regtig ook lewe kon kom. En in daardie sneeuwnag het daardie man tot bekering gekom. Daar in die sneeu het hy op sy knieë neergesak en het hy die verlosser Jesus Christus in sy lewe as sy persoonlike saligmaker en verlosser aanvaar. Het hy dit verstaan dat dit nodig was dat hier 'n verlosser na die wêreld toe sou moes kom, dat God sy seun na hierdie wêreld toe sou stuur. En was dit nodig geweest in daardie nag dat sy eie lewe verander en het sy vrou en kinders toe hulle by die huis gekom het, iemand anders ontvang as die persoon wat hulle agtergelos het toe hulle daardie aand kerk toe gegaan het. 'n Verhaaltjie wat eintlik ook vir my en jou elke keer weer in 'n tipe van 'n verwondering wil bring oor dit wat Christus vir ons kom doen het. Hierdie verlossing wat hy vir ons gebring het. En wil ons partykeer in ons lewe kom en alles so ingewikkeld maak deur die jare, dat daar soveel verdelende dinge sou kon kom tussen ons, dat ons nie naderhand meer vir Jesus Christus raak sien, vir dit, en vir wie hy ook gewees het nie. Iets van die verwondering wat die herders daardie nag sou gekry het nie. Kom ons gaan na Bethlehem toe, om te kyk wat daar gebeur het, en dan alles daar te vind, net soos wat die engel dit vir hulle sou gesê het. Ek wil graag vir jou 'n gedeelte lees in Kolossense 1, vers 9 tot vers 14, wat eintlik vir ons elke keer weer na die basis van ons geloof toe wil bring. Om vir ons te sê, wat is werklik belangrik binne in ons geloof? Wat is die belangrikste in ons geloof? En om weer net onder die indruk te kom daarvan, dat God ons verlos het van sonde, en hy ons onder die heerskappy van sy seun kom bring het, wat die ware verlosser was. Daar staan geskrywe, en dis wat Paulus dan doen vir die gemeente van Kolosse, wat in daardie stadium onder hierdie druk deurgaan, dat hulle geïnfiltreer is deur vreemde geloof, vreemde weerstelligheid van mense, wat nuwe wettiese soort van reëls binne in hulle wêreld wil kom indra, om vir hulle verlossing of vryheid te kom bring, dat as hulle dit sou doen, dan sou daar vir hulle verlossing kom, dat die evangelie van Jesus Christus, die evangelie van verlossing, die evangelie van die Messias, wat na die wêreld toe sou kom, God se seun wat na die wêreld toe sou kom, dat dit nie meer genoegsaam vir hulle sou wees nie. En dan bid Paulus vir hulle. Hy sê vir hulle, vir mense wat skielik in hulle lewe van uit die wêreld waaruit hulle sou gekom het, vanuit die verslawing van sonde, of vanuit die heidendom uit, en vir Christus ontdek het, en hoop in hulle lewe ontdek het, om vir hulle by die waarheid en die vastigheid daarvan te hou. Hy wil hê
dat hulle die hele tyd binne in hulle lewe met 'n stuk onderskeiding wat deur die Gees gegee word, sou lewe, dat hulle nie weggelok sou word nie, en dat hulle nie sou soog onder die druk nie, maar dat hulle die hele tyd na die basis van die evangelie toe sou kom. Hy sê, ons bid vir julle. Daarom van die dag af, dat ons van julle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God, dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra, deur die goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God, deur sy wonderbare mag, julle alle sterkte gee, om in alle omstandighede geduldig te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank, wat julle geskik gemaak het, om deel te hê aan die erfenis, wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk, en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Deur die seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van sondes. En dit is die basis van die evangelie. Waarmee Paulus begin, om te sê dat hy vir mense wat verlok kon word, binne in hulle bestaan, binne in hulle geloofsbestaan, binne die eenvoud van hulle bestaan, binne hulle bestaan van hoop, weggeruk kan word, om vir hulle te kom bid, om terug te keer en te lewe vanuit die basiese waarheid. En daarom vandag eintlik ook hierdie tema van die sin van my bestaan is om U te eer en net te doen wat U verlang. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en die insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe, deur net te doen wat hy verlang. Ek het by geleentheid geluister na dominee, wat oor hierdie woord gepraat het van net te doen wat hy verlang. En die hele diens het eintlik daaroor gegaan. En naderhand het ek gedink, maar kan hy nie maar net praat oor om te doen wat God verlang nie, maar was die klemtoon heeltyd om te doen net dit wat hy verlang. Om te doen net dit wat hy verlang. En dit is die belangrike in ons lewe, om elke keer terug te keer na die basis toe, op grond van wie ons uiteindelik is. En wat is die basis van die grond, die basis van die geloof wat ons is, waarin ons behoort. Die basis van die geloof is dat hy ons uit die mag van die duisternis weggeruk het, en ons onder die heerskappy gestel het van sy seun, wat hy liefhet. Deur sy seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van sondes. Want dit is wat die herders in daardie nag beleef het. Dit is wat uiteindelik vir hulle die vryheid gebring het. Dit is wat uiteindelik vir hulle die blydskap gebring het, binne in hulle sondige bestaan. Want ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir julle bestem is, dat vandag in die stad van Dawid vir julle gebore is, die verlosser, Christus die Here. Hy het verlossing vir hulle gebring. Hulle verlos vanuit die slawerny van die sonde, die slawerny van die druk wat die wêreld uiteindelik ook op hulle kon geplaas het, die wyse waarop die wêreld na hulle sou gekyk het, en hulle vry mense gemaak het, omdat hulle 'n nuwe heerser, 'n nuwe leier gekry het, wat deel van hulle lewe was. Dit was die boodskap wat vir die hele volk, wat ook onder die slawerny van wettisisme was, sou gekom het, dat hulle vry gemaak is. En daarom is dit so belangrik, as daar nuwe heerskappy in jou lewe gekom het, as jy onder die indruk gekom het van hierdie heerskappy binne jou lewe, van Christus die Here, dat jy niks anders sou wou doen,
as om uiteindelik hom te eer. Dat die sin van jou bestaan sou wees om hom te dien, om hom te eer, om uiteindelik net te doen dit wat hy binne in jou lewe verlang nie. Daar's so baie dinge waarmee ons onsself kan besig hou. Want is mos nou maar waar dat hulle sê dat ledigheid die duiwelse oorkussing is. Dat ons so kan besig hou in die wêreld, in 'n tipe van 'n gejaag na wind aan mekaar. Dis aan die ander kant 'n beter moontlikheid, maar dit is aan die ander kant ook so moontlik dat ons kan besig hou met 'n klomp goeie dinge. Met goeie dinge wat ons sou probeer soek en sou najaag in ons lewe, wat ons dink dat dit ons iewerster vorentoe sou vat. Dat ons naderhand nie meer by die regte dinge sou kon uitkom nie, by die basiese dinge nie, by die essensie van die evangelie van verlossing nie, van die heerskappy van God wat hy binne in ons lewe wil hê. Die heerskappy wat gekom het in Christus Jesus, dat ons nie meer beheer sou word deur ons eie begeertes, deur ons eie wyses van verlossing nie, maar dat ons net sou kom by daardie heerskappy wat binne in ons lewe is. En dit van Jesus Christus, en dit vra van ons 'n gees van onderskeiding van binne in die tyd waar binne in ons lewe. En dit is die wysheid, die insig, die kennis wat die Gees vir ons wil gee, dat ons binne in hierdie wêreld sy wil duidelik sal sien, en dat ons dit die hele tyd sal soek, want dit beteken as hy ons onder die heerskappy van sy seun gestel het, dan beteken dit dat ons onder nuwe bestuur gekom het, dat ons 'n nuwe bestaan gekom het, van die vryheid van ons lewe, die verlossing het deur hom gekom, en daarom dat ons net sal doen dit wat hy wil. En dan vra dit mos van ons ook 'n praktiese lewe. Dit is interessant in watter mate ons gewoonlik van die Here die dinge vra wat vir ons belangrik is in ons lewe. En dat ons weet dat ons almal na die Here toe kan gaan op grond van die feit dat hy vir ons genadig sou kon wees. Maar dat ons baie keer ophou om te vra, wat is dit wat hy in ons lewe verlang? En wat is die regte dinge om te doen? Is om die vrugte te dra deur goeie werke. En dat ons ook die hele tyd sal toeneem in terme van die kennis van God. Dat ons al hoe meer bewus sal wees van die waarheid. Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Hy staan teenoor die leuen. Dat God deur sy wonderbare krag vir hulle en ook vir ons alle sterkte sou gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Van druk op ons geestelike lewe, druk op ons daaglikse lewe, kan so 'n werklikheid wees. Misleiding kan 'n werklikheid wees. Ons kan partykeer half gemarginaliseer voel binne in die eenvoud van ons geloof in hierdie verlosser. En dan beteken dit dat ons ook in alle omstandighede onder druk in hierdie lewe ook met geduld sal kan volhard. En dat ons aan die ander kant ook nie ons blydskap sou verloor nie. Dis 'n fokus wat ons kan hê. Fokus op die blydskap, fokus op die verlossing, fokus weer vir 'n slag op die Kersgebeure. Kom weer 'n slag onder die indruk van die verlossing. Gaan leef uiteindelik ook daaruit. Gaan leef weer uit van die feit dat jy weet dat jou verlossing van buite jou gekom het, binne jou ook waar geword het, in 'n nuwe tyd gekom het. Met blydskap, sê vers 12, moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Dat God ons geskik gemaak het, dat God vir ons verlossing gebring het, dat die waarheid van buite ons gekom het, dat dit binne in ons gekom het, dat dit ons ingelei het binne in 'n nuwe tyd. Want dit is hy wat ons uit die mag van die duisternis weggeruik het en ons onder die heerskappy gestel het
van sy seun wat hy liefhet. Deur die seun het ons die verlossing gekry, die vergewing van sondes. En dit is waarvoor Paulus ook vir daardie gemeente wil bid, en ook vir ons wat lewe binne in hierdie tyd. Mag ons weer, soos daardie man wat vir die eerste keer Christus ontdek het daar in 'n sneeunag, mag ons dan ook weer onder die indruk van die verlossing kom, wat hy uiteindelik ook vir ons gebring het. Mag ons as gemeentes ook in tye soos hierdie, vanuit hierdie verlossing lewe. Mag ons niks byvoeg by die verlossing nie, maar by die eenvoud daarvan ook bly. God het ons in Christus Jesus genade, lewe, oorvloed gegee, waaruit ons kan lewe. Mag die Here jou gee die genade om dan net te doen in jou geloofslewe dit wat hy van jou verlang. Amen. Here, dankie dat U vir ons nuwe lewe, hoop gebring het. Dankie dat ons daaruit kan lewe. Dankie dat ons steeds onder die indruk kan kom van 'n herderverhaal daar op daardie eerste Kersnag. Die goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele wêreld bestem is, vir die hele volk bestem is, dat in daardie nag vir hulle gebore is Christus die Here, die Verlosser. Here, baie dankie dat daar vir ons verlossing van buite gekom het, wat binne ons deur die Gees waar geword het. Help ons om die hele tyd, elke dag, elke oomblik, ook te lewe met 'n gees van onderskeiding en die wysheid wat U gee. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ook met jou wees en bly. Amen. Ek hoop jy het 'n baie mooi dag. Mooi bly.